Goeiemôre julle in en omers. Ons kuier nog steeds hier so by Grace Coffee Garden in Velddrif en dit word net al hoe lekkerder. En hier word vriende, familie en ons gesels en ons kuier en ons eet en ons drink koffie. So dit is baie baie lekker om net hier te sit en te ontspan. Maar nou gesels ons met iemand wat ons lewe baie makliker kan maak. Cheryl, baie dankie dat jy bietjie vandag by ons kom kuier het. Dankie dat jy vir ons gaan vertel presies wat doen MJ Cleaning Services. Vertel gou vir ons, hoe kom 'n mens by jou uit en wat doen julle? Okay. Ons het 'n maatskappy. Maatskappy is al 11 jaar oud. Maar net die laaste jaar en 'n half is ons hier so in Velddrif. So wat ons doen, is ons maak die lewe vir die werkende mamma baie makliker. So ons gaan in, ons het verskillende dienste wat ons lewer. Ons het 'n deep clean as jy byvoorbeeld uittrek, agente kontak ons, ons gaan maak die huis skoon, ons was die mure, was die vensters, die dakke, die vloere. So dis regtig 'n deep clean. Ons was die kaste uit. Dan het ons 'n general clean. Wat jy net sê soos 'n weeklikse skoonmaak is, soos wat jy normaalweg jou huis sal skoonmaak. So dit is wat ons doen. Ons doen gastehuise, ons doen kantore, ons doen privaat huise en dan het ons ook baie kliënte wat ons op 'n maandelikse basis kry. So ons gaan een keer 'n week in. Ons doen wat gedoen moet word en een keer 'n maand dan soos wat jy betaal word vir die dienste gelewer. As ek 'n vakansiehuis hier het, kan ek jou bel om vir my skoon te maak nadat daar gaste in was of nadat ek huis toe is, weer noorde toe, dan kan ek jou bel en sê, gaan maak my huis bietjie aan die kant. Jy kan. Wat ons doen, is ons het 'n pre en post occupation waar jy gebruik, jy betaal net een fooi. So as jy 'n huisie so het, dan hanteer ons die sleutel vir jou. So ons noem dit key handling. Okay, dis So interessant. jy bel my en sê, ek kry Vrydag mense, ek gaan Donderdag in, ek gaan doen 'n pre-occupation clean. So ons sorg dat dit mooi afgestof is, alles reg is, lekker ruik, maak die vensters bietjie oop, dat die vars lug net weer kan inkom. En dan ontmoet ons jou gaste by die huis. Ons wys vir hulle alles, gaan deur die huis. Dan as hulle uit is, kry ons weer die sleutel by hulle. Ons doen dan 'n post-occupation clean wat dan nou 'n ordentlike skoonmaak is van alles. Die wasgoed. Doen julle dit ook? Ons doen dit ook. Julle, hierdie is regtig wonderlik, want dit is een persoon wat alles hanteer. Ons doen die wasgoed, ons doen die vensters, ons doen alles. En dan wat ons ook doen, as jy dan matte het of jy het banke of jy het 'n voertuig wat se sitplek te vuil is, ons maak gebruik van industriële matwasmasjiene. So ons doen dit ook. Nou ja, ek het net gister gesê my banke lyk nogal rof na ons laaste trek. So ek dink ek het nou iemand gekry wat my daarmee kan help. Maar Cheryl, baie baie dankie dat ons vandag bietjie met jou kon gesels het en dankie vir wat jy vir die gemeenskap doen, want dit is nie altyd vir ons almal moontlik om by ons huise te wees om te kyk dat dinge reg loop nie. En dankie dat jy vriendelik is met ons gaste wat inkom, want as 'n mens so vriendelik ontvang word, dan kom jy weer terug. Dis waar. Nou ja, julle, ek dink Cheryl is die persoon wat ons kan kontak om na ons plekke te kyk, skoon te maak, ons keyholding te doen. In ons kommentaar gaan ons vir julle al haar kontakbesonderhede gee, haar telefoonnommer, haar e-posadres, haar adres, alles wat julle nodig het. Kontak haar sodat sy na julle plek kan kyk. Mooi loop.